Ons lees Johannes 14 vers 2, vers 6 en vers 27. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei. Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee, gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Goeiedag, ek is Attie Boshoff van AP Kerk Pretoria Oos. Ons sê vandag vir mekaar, Christus is ons troos. Christus is ons troos in wat hy berei. Johannes 14 vertel van hierdie diep gesprek van Christus met sy volgelinge. Hy praat met hulle oor verlies, maar dan is sy woorde, laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. Sy troos om nie ontsteld te word nie, is nie omdat die lewe glad en maklik sal wees nie, maar omdat hy God is. Hy berei vir ons plek in die huis van sy Vader met die baie wonings. Hy het met sy aardse lewe vir ons woonplek berei deur te doen wat geen mens kon doen nie. Dit is om 'n sondelose, Godverheerlikende lewe te lei. So troos Christus sy kinders met wat hy vir ons berei. Hy troos ons deur self die weg tot die Vader te wees. Daar is min dinge erger as om in die vreemde, in die donker te verdwaal. Maar as 'n mens op pad is na 'n bekende plek met duidelike aanwysings, dan is die reis opwindend, selfs al ry jy deur gevaarlike passe. Jy leef in die heerlike verwagting om binnekort by jou bestemming op te daag. Daar's baie dinge wat ons nie weet van die woonplek wat Christus vir ons berei nie, maar ons ken hom wat die weg is. Hy is nie 'n padbordjie wat ergens langs die pad staan waar dit staan met sekere inligting op nie. Hebreërs 12 sê hy is die leidsman en die volëinder van ons geloof. Hy wys nie net die weg nie, hy is die weg en die waarheid en die lewe waardeur ons by die Vader kom. Omstandighede bring ons nie van koers af nie, want Christus is die weg wat ons by die Vader bring. Ons sal wees waar Christus is, want hy self is die weg. Hy berei die plek vir ons en bring ons daar waar ons kan wees waar hy is. Hy troos ons ook deur die gevolg van sy werk en lyding met vrede. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Die vrede van God gaan ons verstand te bowe. Verklaar die vrede van God wat ons in Christus ontvang het met jou verstand? Ek kan nie. Ek stamel oor woorde as ek het probeer verklaar, omskryf of definieer. Dit is groter, hoër, dieper en meer omvangryk as wat ek ooit kan bedink. Dit is bo my verstand. Dit is 'n geskenk van Christus. In ons lewe op pad na die heerlike plek wat hy berei het, ervaar ons sy vrede. 'n Vrede ten spyte van swaar kry en moeilike omstandighede. Ons ervaar die vrede wat ons verbind aan ons bestemming. Hy berei ons plek. Hy is die weg tot die Vader. Hy skenk vrede soos die wêreld nie kan gee nie. Dit is ons troos. Kom ons bid saam. Hemelse Here, ons dank U vir die troos van 'n ewige bestemming, 'n ewige tuiste. Amen. 'n Geseënde dag word U toegewens. Gloria, Gloria.